Erken jou uniekheid. Uniekheid. Nou, ons kan sê ja. Ja, dis waar. Maar as jy praat van goeie werk en dooie werk, en my broer, my sis, ongelukkig vergelyk mense hulle self met soveel ander. Soveel ander. In plaas daarvan om te erken dat God het regtig vir my 'n unieke plan. Ek moet my met sekere dinge vergelyk met ander, oor my karakter, oor my lankmoedigheid, oor daardie fasette. Maar al hoe ek my verder kan vergelyk is, wat is my aandeel wat ek moet bring tot die liggaam van Christus? Want daar is 'n eenheid wat ek en jy moet hê, rondom karakter, rondom respek vir God, 'n eenheid rondom sy teenwoordigheid, in sy teenwoordigheid wees en sy die koninkryk soek, sy stem hoor, gehoorsaamheid. Al die beginsels moet daar 'n eenheid kom, en wanneer ons saam staan in geloof, dan gaan ons makliker God gehoorsaam. As ons gaan makliker lankmoedig word, want ons stem saam en ons vertrou die Here, dat ons sal môre weet hoe om lankmoedig te wees, hoe om in die gees te sien, hoe om sensitief te wees vir dit wat God vir ons lewe het, hoe om nie vinnig issues en tantrums, nou nie ons nie, ander mense, maar om goeikies te hê. Waar het dan oor onsself gaan en ons eie perspektiewe. So daarom bid ons vir mekaar sodat ons makliker oorwinning kan kry oor daai goed wat ons terughou van 'n kwaliteit lewe met God. Maar dan is daar daardie punt van jy het 'n stukkie puzzle, jy het 'n wat is 'n puzzle in Afrikaans? 'n Legkaart, ja. Jy het 'n stukkie van 'n legkaart en daai lyk glad nie soos die ander ene nie. Hierdie ene het sommer 'n stukkie oog en 'n stukkie oor en dit lyk baie interessant. Daai ene blou. Hy het 'n stukkie van die blou lig. En dit lyk boring. Maar sonder daai een gaan die prentjie nie volledig wees nie. En hoe om as jy jouself gevind het in Christus, dan vind jy jou roeping in Christus. Maar eerstens, jy moet weet, wie is Christus in jou en wie is jy in Christus. Ons het daaroor gepraat nou 'n hele paar keer. As jy dan weet wie jy is in Christus, en in daai opsig is ons allemaal een, selfde DNA. Vanuit daai plek, Here, wat is die unieke roeping? Wat is daai legkaartstukkie wat ek moet bring? Om 'n sekere perspektief vir Bloemfontein te gee, om 'n sekere perspektief vir die onderwysstelsel, vir die mediese wêreld, wat 'n stukkie perspektief moet gee daar waar U my roep om te wees. Dat mense U kan sien. Maar as hulle sien, daar is almal net ore. Hulle het net dis net ore. Wat 'n free ding. As die hele liggaam net hand is. Hoe in die lewe gaan dit funksioneer? In die wêreld kyk en dink, nou is aan die ene van 'n freakshow. Maar as hulle die liggaam kan sien, wat respek het vir die hoof, en waar die hoof van die liggaam, die meester van die heelal, kan maak wat hy wil, doen wat hy wil, besluit wat hy wil, en dit gaan gebeur soos wat hy wil. Wow! Van die hoof is Christus, die meester, is Christus. Amen. So as ek sê, Here, laat U wil geskied. Laat U wil geskied, dan beteken dit, ek positioneer myself so in die liggaam, dat ek my unieke aandeel gaan bring. Nie net lewende stene wat saam ingebou is nie, maar ek laat toe dat ek ingevleg word op so 'n manier, dat het nie oor my gaan, dat iemand nie net sien, kyk waar is die lyntjies van daai puzzle piece. Nee, hoe minder het oor jou gaan, hoe meer het oor Jesus gaan, en as mense terugstaan, gaan hulle die prentjie sien, van God se droom, en nie net daai stukkie legkaart, maar solank as wat het vir my gaan, oor my stukkie legkaart, my stukkie, en ek wil hê my legkaart stukkie, moet die prentjie wees. Ek kan nie waardig die roeping wandel nie. Ek kan nie verstaan, hoe is ek deel van die liggaam van Christus? Hoe is ek 'n lewende steen in die gebou van God? Wat is my aandeel tot die koninkryk van God?
ek gaan hemel toe, maar wat jy geprobeer bou het, moet verbrand word, want dit het geen ewigheidswaarde nie. Mag die Heilige Gees ons lei. Loop saam met my, asseblief, Efesiërs 4. Merk het in jou Bybel, as jy nie mag merk nie, dan ek vermaan julle dan, ek die gevangene in die Here, om te wandel waardig die roeping. Almal sê, waardig die roeping. Waarmee julle geroep is. Met 'n sekere gesindheid, met alle nederigheid, sagmoedigheid, lankmoedigheid, terwyl julle mekaar in liefde verdra. Ok, ons begin net vinnig met waardig. Ek vermaan julle, is my broer en my sis, daar is nie 'n opsie vir jou nie. Vermaan jou is, as jy dit nie doen nie, dan moet jy nou in lyn kom. Vermaan jou is verander. Is ons met mekaar? So die vermaning is omdat ek kind is en God my pa is. Vader wat die kind lief het, bring discipline. Hy bring een vermaning. Amen. So God daag jou uit, hy beveel jou. Hy sê, jy moet kyk. Wandel waardig die roeping. Waarvan praat ons dit? Jy is geroep. Eerstens, jy is kind van God. Ja, jy word seun van God. Ja, jy is die bruid van Christus. Ja, jy is die tempel van die Heilige Gees wat 'n agenda het. Hy woon in jou omdat hy 'n agenda het. Amen. Om saam die koninkryk van God te bou. Die woning van die Vader. Dis daai punt. Maar wat sê ons? Waardig te wandel, die roeping. My broer, my eerstens wil ek sê, jy het respect. Jy kan daai waardig daar net neerskryf, asseblief, respect. Dis wanneer jy respect het vir wat God vir jou het om te doen. Ek het respect vir die feit dat God my geroep het met 'n sekere doel, nou nog hier op aarde. Anders die hart vir die Here gegee het, moes hy jou net dadelijk hemel toe gevat het. Maar jy is nog hier, want jy het 'n sekere roeping. Jy het 'n sekere funksie om te vervul hier op aarde. En die eerste ding is, hy sê hier, maak seker, jy het respect vir die feit dat God jou geroep het om sekere dinge hier op aarde te doen. Wandel waardig die roeping. Waardig die roeping is, ek verstaan die waarde van die roeping, want ek het respect vir die een wat my geroep het. Kom ons sê, ek het respect. Kom ons draai het weer. Ek het respect vir die een wat my geroep het. Mag God jou help. My broer, die ander woord wat jy daar kan skryf is, jy besef dis 'n voorreg. Dis nie net, ek kies om te doen wat God my vra om te doen. Dis nie asof God die voorreg het, dat ek sal gehoorsaam wees, en ek sal bereid wees om te doen wat hy van my vra nie. Nee, dis arrogantie. Waardig die roeping is, ek sien het as 'n ontzaglike voorreg, dat God so in my glo, dat ek saam met hom mag werk, en dat ek vir hom mag werk. Dan loop jy waardig die roeping, wat God jou mee geroep het. Jy het respect vir die een wat jou geroep het, en jy besef, dit is 'n ontzaglike voorreg, om met môre met mense te praat oor die Here. Is een ontzaglike voorreg om in staat te wees om te doen wat jy morgen kan doen. Dat jy die brein het, dat jy die, you have the skill, you have the capacity. Is een voorreg. Jy kon op een plek gesit het, en waar jy niks, wat jy nie weet hoe om jouself te help eers nie. Maar wie is jy? Wie is jy? Dat jy mag werk hê, en ander mense moet vergaan van die honger. Wie is jy? Dat jy kan normaal dink. Wie is jy dat jy hande en voete het en jy kan iets doen en as mense wat kliënte kan wees en as mense wat, wie is jy? Ek wil amper sê, wie dink jy is jy? Paulus sê, elkeen moet versigtig wees dat hy nie meer moet dink van homself as wat hy behoort te dink nie. Maar hy sê dit net voordat hy praat oor die genadegawes van God. Want hoe genadegawe beteken, genade beteken, jy het dit nie verdien nie. Jy het dit nie verdien om daai gawe te hê om te werk nie. Jy het dit nie verdien om in staat te wees om 'n verskil te maak in Bloemfontein nie. Jy het dit nie verdien om 'n stem te hê nie. Hallo? Te wandel waardig
die roeping. Laaste een wat ek wil sê, jy het respek vir hierdie roeping. Jy sien dit as 'n voorreg en jy het 'n dankbaarheid in jou. Dankie Here vir die voorreg. Nie net 'n ding van ek sal bereid wees om môre te praat nie. Dis asof jy 'n koning is wat vir 'n knegt sê, "Alright, ek is bereid om dit vir jou te doen." Hy is die koning. Jy is die dienskneg vir die voorreg het. En die dankbaarheid het, dat jy vir die koning dit kan doen, en saam met die koning dit kan doen. Amen, allemaal het om, waardig die roeping, die voorreg, die dankbaarheid, die respect vir God, vir wat hy jou geroep het voor om te doen. Waardig die roeping waarmee jylle geroep is, met alle nederigheid. Nederigheid, waarvan praat hy, my broer, my sis, in die plek van nederigheid, onthou nederigheid is die plek van aanbidding, dis die plek van ek gee myself vir u as 'n keuse. Satan gaan ook nederig moet word, elke knie sal buig, elke tong sal bely, dat God die Here is. Klaar. So jou vlees moet gedwing word om te buig. Maar elke stukkie vlees wat gedwing word om te buig, dat jy sal buig in die naam van Jesus. Nederigheid is om Jesus naam ontwil. Here, ek wil my lewe voor u gee. Ek wil deur u liefde gedring word. Ek wil hê dat u blydskap my vreugde sal die krag wees. U blydskap gaan my vreugde wees. My vreugde gaan nie net wees my emosie nie, want my emosie is op en af, en as my emosie fed up is en ek is geïrriteerd, nou gaan die irritasie my krag wees in my woorde, of die blydskap van die Here gaan my krag wees. Daai ou wat jou irriteer, wat jy sê, Here, ek is so bly dat u vir my fantastiese plan vir sy lewe het. Probeer dit. Totdat jy dit glo. Maar as dit vir jou voel, jy wil nie dit sê nie. Dan moet jy weet hoe uit lynheid is jy met jou roeping. Hoe uit lynheid is jy. Want word net weer bietjie dankbaar. Hê weer bietjie respek vir waarvoor God jou geroep het. Sien dit weer as 'n voorreg. En bring daai goed in lyn, en met nederigheid sal jy voor God kom, Here. Wie ek is net u genade. Daai ou wat so reageer, hy het nie noodwendig die woord van God gekry nie, hy het nie noodwendig 'n openbaring dat God hom lief het nie, hy het nie openbaring dat Vader in hom glo nie. Mag die Here ons help. Amen. Met nederigheid, sagmoedigheid. Sagmoedigheid, onthou, is nie sagmoedig in meels nie, sagmoedigheid is leerbaarheid. Jy is bereid om buigbaar te wees, jy is leerbaar. Onthou, sagmoedigheid, hoe gaan jy jou roeping vervul met hierdie gesindheid? Jy gaan nederig voor God wees, jy gaan aan aanbidding voor hom staan. Jy gaan dit wil doen, dis daai nederigheid. Sagmoedigheid, jy gaan leerbaar wees om te verander. Jy het hierdie strategie, jy wil hierdie ding doen. Hey man, ouens gesien wat vir die Here ding wil doen, ek het by die Here gehoor en dit is wat ek wil doen. En dan aanvaar die leier of die mense of iemand dit nou nie, en dan is die persoon smijt. En dan verdwijn hy net. Kom met 'n sekere verwagting. Jy is met 'n sekere verwagting in 'n gemeente, en as die gemeente nie daaraan voldoen nie, as hulle nie daaraan voldoen nie, dan gaan jy. Want jy is die kliënt, en die kliënt is altyd reg. Sê hulle ons in die spur. Die kliënt is ons always right. Nee, hulle het ons die ding van die waiter. Au, au, au. Maar by die Here werk het ons nou 'n bietjie anders. Is ons nog hier? Want ons het die voorreg om die waiters te wees. En aan te gee die evangelie van vrede. Die goeie blydskap op die berge. Hoor die voete van die wat bring. Die blye boodskap. Die blye boodskap. Mag God ons help. Hoe ook al die blye boodskap in Gaza vertel moet word vir daai ouens wat uit mekaar geskiet word. Hoe die blye boodskap gebring moet word vir ouens wat sterf van die honger. Die Here gaan die kerk met wysheid gee hoe om dit te doen. Amen. Nederigheid, okay, gesindheid en aanbidding. Sagmoedigheid, leerbaar, buigbaar. Lankmoedigheid, daar het jy bietjie lang die geloof
nodig. Vir 'n lang ruk gaan ek nog steeds moed hê as ek nou die Afrikaanse ene vat. Lankmoedig. My broer en my sis, is jy het geloof nodig om lankmoedig. Hoekom? Want jy het 'n verwagting dat God is goed. Jy glo in sy woord wat vervul gaan word. Hoekom kan jy lank dit wat die langste gaan uithou is die woord. Alles gaan vergaan. Die Romeinse ryk, die Griekse ryk, hierdie ene, die kommunistiese ryk, alles gaan kom en vergaan, kom en vergaan, kom en vergaan. Wat gaan lang bly tot die einde? Die woord. Koppel jou met die woord en jy kan lankmoedig wees, want dis die enigste wat gaan lang bly tot die einde. So jy die vermoë om lankmoedig te wees, want jy is gekoppel met dit wat gaan bly tot in ewigheid. As jy nie gekoppel is met die woord nie, ek hou vas in die woord van God wat hy vir my gesê het, daarom is jy lankmoedig. Want jy hou vas aan dit wat gaan bly staan. Maak nie saak wat hemel en aarde geskud word, die woord gaan bly staan. En omdat jy vashou aan dit wat tot in ewigheid sal staan, daarom het jy die vermoë. Net daarom het jy die vermoë om lankmoedig te wees. Want jy weet, God het 'n plan. God het 'n plan. Daai ons bid en hulle bid en hulle bid. Hoekom? Want hulle hou vas aan dit wat tot in ewigheid sal staan. Met lankmoedigheid, hulle het die moed om nog steeds te bid. Hulle het nog steeds die moed om te bid. Hulle het nog steeds die moed om te glo. Hulle het nog steeds die moed om te staan en te glo. God gaan vir hulle deurbraak gee. Maak nie saak wat nie. Waar kry hulle daai moed? Net hier, net hier, net hier. Amen. Jy het die moed om te staan in hy werk. Hoekom? Omdat God vir jou gesê het, jy moet in hy werk wees. En daar moet jy skyn. So jy moet weet, jy is op die plek waar God jou geroep het om te wees. En vir dit is het sagmoedigheid. Ek buig, ek leer, wat sê God vir my, waar moet ek wees? Ek gee myself in nederigheid oor. En dan binne tot dit wat God se plan is vir my lewe. Amen, dis hoe ek my roeping moet hanteer, dis alles gesindheid, amen. Maar al hierdie goed terwyl jy mekaar in liefde verdra, hoekom? Want as ons nie in liefde met mekaar wandel nie, my broer, vergeet van 'n roeping, vergeet van waardig die roeping, vergeet van waardering vir die roeping wat God vir jou, vergeet van om daarby eers uit te kom. Want die issue kies met mekaar, die issue kies met mekaar, hoe kan ons so besig hou? Issues tussen kerke, kan ons so besig hou. En baie keer die issues met jouself. Hey man, kom ons vat nou wat God gesê het wie ons is. Of ons het ervaar, of ons het nie ervaar nie. Kom ons vat het in geloof. Kom ons vat het in geloof. Amen. Ja man. En dan gaan ons mekaar in liefde kan verdra. En dan sê hy vers 3, en ernstig strewe. Almal sê ernstig strewe. This is serious business. Serious business. Om die eenheid van die gees te bewaar. Ongelukkig is daar 'n ernstig, ek was al daar, ernstig strewe om seker te maak dat jy verstaan my punt. Selfs in die huwelik. Daar is 'n ernstigheid in my dat jy moet my punt verstaan. Net ek? Lyk my so, oké. Goed. Daar die ernstig strewe. Strewe is, ek reik uit daarna toe. Ek sit energie, ek sit intensiteit in dit in. Dis vir jou intens belangrik, dat wat? Dat daar 'n eenheid van die gees, dit moet bewaar word. Nie altyd eenheid van opinie nie, want ons dink dit is die ding. En dan wil ons allemaal maak dieselfde puzzle piece, dieselfde legkaart stukkie van wie jy is. Hoe jy dit sien. Maar as God jou in 'n plek gesit het, en jou legkaart stukkie is net blauw, nou soek ek 'n plek, of ek soek 'n gemeente wat allemaal net blauw is. Sien ek dat nie die blauw bulle is. Wat alles net blauw is.
What a waste. In elke gemeente, wat 'n unieke, fantastiese prentjie van die grootheid van God moet weerspieël. Daai prentjies word nooit gebou nie, want die puzzle pieces, hulle hop rond om te kry almal iemand wat soos hy lyk. In plaas daarvan, Here, as U my hier geroep het en die een langs my lyk soos een van ek weet nie wat se die mekaar spul nie. Weet jy maar, dit is die nesie van 'n mossie. Daai ding is die mekaar. Die nesie van 'n mossie. En jy is net langs die nesie van die mossie, jy is die blou lig. Hallo. Jy bly daar, hoekom? Want God het jou geroep om daar te wees. Al lyk dit vir jou, hierdie een hier langs, man weet, hier so in jou invleg. Lyk soos een die mekaar klomp goed. Later as die mosiekie daar bo op die nesie kom, ek begin iets verstaan, van hoekom is ek hier. Maar jy moet by Heilige Gees hoor, en jy het respect vir die roeping waarmee God jou geroep het, waarom jy in daardie plek is. En as die kerk tot daai volwassenheid gaan kom, gaan daai een gemeente hierdie prentjie wees, hierdie legkaart van hierdie fantastiese boom, wat 'n mosterd saaitjie was, maar wat nou hierdie fantastiese boom geword het, en die voels geniet hulle self, hulle het woning gemaakt, en hierdie ander ou, het gaan hierdie prentjie wees van hierdie ontzaglike oase, hierdie ander gemeente. Hierdie gemeente is nie beter as daai gemeente nie. Maar elkeen het sy unieke prentjie, en jy gaan nie soos restaurant tot restaurant, ek hou van hierdie ouens se steak, en ek hou van daai ouens se dit, en ek hou van hierdie ouens sê vir jou bierman, word groot. Maar hy sê vir jou ander bierman, ek is klaar groot. Nee. Wat sê ek vir jou? My broer, my sis, hee respect vir waar God jou geroep het om te wees. Hee respect, omdat jy respect het vir hom, nie omdat jy altyd saamstem nie. Die eenheid in die gees, is, jy vind mense wat ook bereid is om na die gees te luister. Die eenheid in die gees is jy vind mense wat bereid is om na die Heilige Gees te luister. En as die Heilige Gees vir jou sê, dis daar, dis waar ek en jy die Vader se koninkryk gaan bou. Waar Heilige Gees vir jou sê, dis waar ek en jy gaan bou, dan beter jy initiatief vat. En of jou initiatief dadelik gevat word of nie, dan wip ons nie, want dan moet ons wip vir die Heilige Gees. Dit gaan jy hopelik nooit doen nie. Heilige Gees, ek dink jy het 'n fout gemaak om my net te roep, want hulle aanvaar nie my roeping nie. Want hulle aanvaar nie dit wat ek glo wat moet gebeur nie. Jo, almal sê jo, kan nie so werk nie. Is ons hier. So my broer, my sis, jou uniekheid gaan lê as jy eers die eenheid verstaan. As jy die eenheid in die gees verstaan en die eenheid van karakter, die eenheid van gesindheid, die eenheid van aanbidding, as jy dit verstaan, vanuit daai plek gaan elkeen 'n uniekheid openbaar wat saam 'n prentjie vorm van God se die verskeidenheid van wie hy is wat tot in ewigheid een nieuwe ding, iets anders te kreatief, iets anders te, met een ander invalshoek, met een ander prentjie, nog steeds een ding gaan verklaar. Die wow van ons God. The splendor of our God, die grootheid van ons God. Want daar gaan geen boring dag in die hemel wees, tot in alle ewigheid nie, as daar iets soos een dag is. Maar tot in alle ewigheid gaan alles nog meer en meer en meer en meer amazing wees. Amen. Begin iets van daai ewige lewe vandag beleef, deur te verstaan wat is jou unieke rol met die goeie werke wat God vir jou voorberei het. Amen, ons is hier. Dan verduidelik hy nou verder. Dit is een liggaam en een gees, soos julle geroep is in een hoop van julle roeping. Een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal, wat oor almal, deur almal en in almal is. Hoekom moet hy dit sê, my broer, my sis, want hierdie ouwens verstaan nie die fondasie nie. Daar is een lichaam. Hoekom sê daar is een lichaam? Want ons moet dit so kan verstaan. Hoekom? Want elkeen het 'n ander funksie. Maar die een lichaam gaan net gesien word, as ons nie probeer om allemaal
'n hand te maak nie of almal 'n voet te maak nie. Nou almal moet dink soos ek dink en doen soos ek doen. Hierdie ou sê nee, julle moet net die evangelie verkondig. Hierdie een sê jy moet net geloof hê. Hierdie een sê jy moet net tyd met die Here hê. Jy beter elkeen van dit verstaan en deel van jou lewe maak. Maar wat is jou unieke rol? Die een liggaam gaan gesien word as jy jou unieke rol, unieke goeie werke wat goeie God vir jou voorberei het, as jy daai goeie werke gaan doen. As jy daai goeie werke gaan doen. En as iemand dan hierdie deurbraak het en hulle bid vir mense, man, en die kankers val uit, prys die Here vir hulle, wees excited oor dit, en mag dit jou motiveer, om nog vir meer oud-tannies te gaan bemoedig, want jy, dit is jou roeping, om die oud-tannies te gaan bemoedig, so dat hulle weet, hulle is die groot kanonne, wat Peter bid, en bid in die gees, wat hier van achteraf die bom aan daar gooi, in die gees, so dat daar die veld oop is, en die vijand skatter, en die jong manne kan ingaan. Maar dit is jou rol, want sonder dat hy oud aan die bid, sal hulle lei is en net dink, wanneer gaan ek hemel toe? Jy weet? Dan sê vir hy oud, hy staan nie, jylle kan nie staan en lei wees nie, jylle beter bid, jylle moet covering gee, jylle moet beskerming gee, Moses, op die berg, en ander, kom gaan jy en help, dat die hande omhoog gehou word, want as Moses op die berg sy hande daar is, dan Josia die jongman deurbraak, as die hande daar gaan, het Josia nie meer deurbraak, dan sê die ou tannies en die ou oomies, oh, die wereld van vandag. In plaas van die hande in die lig, en as die hande in die lig nie, kry die kiries, maar hou die hande daar en bid, iemand nog hier? Gaan sê vir jou oma. Gaan sê vir jou oma. Toen my ma nog geleef het op my pa se begrafnis, het ek gesê, ma, moet nie nou dink maar kan gaan lei wees en daar by pa wil gaan sit nie. Ma is hier op aarde nog met een roeping. Ek het mooi gesê, ma is nog hier met een roeping om te bid vir ons. Ons het nog daai gebede nodig. Want oma, opa, pa, ma, dit is jou grootste legacy. Jou kind kan nog jong wees, maar jy sit daai wolk, jy maak daai wolk versadig om op daai tyd te reën, wanneer dit moet uitreën op jou kind. Wat jou kind nie kan verstaan, waar kom hierdie fantastiese nuwe seisoen vandaan? Hoekom alles begin blom? Want skielik het dit net gereën en na Makwaland se woestyn word net pff. Hallo, nie vergeet nie, een liggaam, een gees, dis een gees, maar, Heilige Gees gaan vir hom dit sê, Heilige Gees gaan vir haar dat sê, Heilige Gees gaan elkeen in uniekheid lei, maar erken dat het een gees is, amen, Johannes 3:16, dit praat so vir my van absoluut van die toppunt van Godse liefde, die ander ou kom, weet jy, dit praat so vir my van ek is eintlik niks, maar saam met God is ek alles. Dit praat so vir my, dat die Vader alles gegee het. Maar dit is als facette, maar van die Heilige Gees maak het so vir die man, hy maak het so vir die man, dan complementerend. Gaan ons die Heilige Gees respecteer, tussen ons? Gaan ons respecteer dat ons die lichaam is, dis as ons mekaar nodig het. Maar my broer, my sis, as jy so nou en dan keer toe kom, hier so dat ons saamkom en sel toe kom, maar verder stap jy nie saam met boeties en sissies nie. Verder is dit nie dat, hey, bid vir my, ek sikkel bykie met dit. Of bid vir my dit, of vertel een getuienis, en die ander ou is nie jealous, en die ander ou is saam met jou bly. Dis wanneer jy respek het vir die lichaam, maar dis nie die lichaam van die kerk, dis nie jou lichaam, dis nie sy lichaam, dis die lichaam van Christus, jou meester, jou koning. Jou meester, jou koning, die vrou, wat gevoel het, sy is nie waardig nie, wat met haar trane sy voete gewas het, hallo, met haar haare afgedroog het, en dit moes geskryf word, vir al die nasies, in al die volgende paar duisend jaar, moet dit weet. En toe ek een keer in aanbidding, jy het al vertel hier, en toe ek een keer in aanbidding sê, Here, hoe kan ek dit beleef,
soos daai vrou wat aan u voete geraak het. En die Here sê, soos wat jy aan my liggaam raak, soos wat jy aan jou boetie raak en vir hom bid, soos wat jy jou sissie help, ophelp, soos wat jy, dis hoe jy dit vir my gedoen het in aanbidding. Wanneer laatst het jy so vir jou boetie en jou sissie gehelp, waar jy jou trane, wat ek sê, soos jou trane, jou hart uitstort op hierdie vuil voete. En jy kyk na die man, en jy kan dink, die man en die vrou, ja, ja, hulle is vuil, want hulle doen dit verkeerd, hulle doen dat verkeerd, en hulle doen dat verkeerd. Die voete wat vol stof was, wat sy gewas het, sal nie was as die voete nie vuil was. Hallo? Nie verkeerd vuil nie? Hallo? Maar Jesus het as mens gekom, maar hoe ver is jy bereid om jouself te gee, om die voete te was in die lichaam van Christus? Goeie werke wat God vir jou voorbereid en jy sal het leer. Jy is geroep in een hoop van jylle roeping, in een hoop. Hierdie man geef jou hoop, want hy sien hoe dien, jy sien hoe dien die ou, jy sien hoe dien die ou. Die ander man, hy geef jou hoop, want hy het net hierdie gesindheid, man, ten spuite van alles, hy het net hierdie positieve gesindheid. Daar die ander man, volgens die goeie werke wat God vir hom voorbereid, hy bid vir ouwens vir bemoediging. Die ander man, hy loop op die straat en sê, hey, jy is kostbaar vir die Here. Hey, onthou, jy is nie, kom nie, jou oma groetjie was nie een aap nie. Kom nie van een aap af nie. Jy is na die beeld van God geskapen. So hy bemoedig mense op die manier, maar as een hoop, maar jy beter vir mense hoop gee. Jy beter dier die geest gelei word. Jy beter so leef dat mense kan sien, jy is deel van een lichaam, wat reageer op die on the command, die bevel van die hoof. As die hoof sê, dit, dan doen jy dit. Dis as jy die lichaam kan onderskei. Een Here, hy die finale sê in jou leven. Een geloof, ja, hierdie oud geloof, dis nou ou van geloof, jy weet, hy kan berge versit, hierdie ou kan berge versit, hy kom net daar en dan, daar gaan die duivel, en die mens, jy weet, hy lig sy hand op en daar word hy ou genees, hierdie lig sy hand op en daar val die ou. Weet jy die ou, wat in staat is, wat hier hel gegaan het, en hy is in staat om te vergewe, wat een geloof, hy het in geloof vergewe, hy het in geloof, sy het in geloof haar pa, haar ma vergewe. Dit is een stuk geloof, hallo, dit is een stuk geloof, mag die Heer ons help met dit, amen. Een doop, wat beteken dit? Maar daar is nie besprinkeling en onderdompeling, daar is een doop. Maar wat beteken na een doop? Ons is allemaal in die naam van die Vader, Seun en Heilige Geest gedoop. Daar een doop is, my broer, my sis, jy het gesterf in Christus, jou doop getuig daarvan dat jy aan die kruis gesterf het aan Christus. Jy is nie by die doop, sê, ek is hier om my sonde af te leer, jou rabbies. Jou sonde is skoongemaak dier die bloed, nie dier magiese water nie. Hallo, maar dier die water getuig jy van dit wat God gedoen het. Maar soos wat jy dier hy doop, sê jy het gesterf saam met Christus, jy is begrawe. Al is jy begrawe, sukkel jy nog met die emosie. Al is jy begrawe, sukkel jy nog met die irritasie. Al is jy begrawe, sukkel jy nog met die versoeking. Weereens, daar is een uniekheid. Erken daar is een uniekheid. Elkeen sukkel met sy eie each one need to face his own situation. Hoekom kan daar jyne gesond wees? En ek staan in geloof, daar jou het stap nie eens in geloof, man. Nee, hy is gesond. Ek staan op die woord, ek staan in geloof, ek staan en ek bid en ek is hier en ek is gevast en ek dit. Maar ek het nie het deelbraak. Hoe vergelyk jylle mekaar met mekaar? Baie van sulke goed, that it does not look fair. Baie dinge gaan nie, wat is fair in Afrikaans? Rechtvaardig, ja. Baie goed lyk, dis nie rechtvaardig. Dat ek so in geloof moet staan, en het gebeur nog nie, en hy ontvang het net. Hy ontvang het net. Maar het hang af hoe jy die lichaam onderskei.
dat jy kan rejoice oor wat die Here vir hom gee en jy bid, ag Here help hom dat hy nie sy hart sal verloor nou dat hy daai 2 miljoen gekry het en dat hy nou daai grand car gekry het, dat hy nou nie dink hy's grand omdat hy 'n grand car het nie. Maar dat hy weet hy's grand omdat Christus vir hom gesterf het. Amen. Dis as jy die liggaam verstaan, as jy respek het vir wie God is. Amen. Dan sit een geloof, een doop, een God. Dan sit een God. You will serve no other God. Dan is een God. Maar jy het ander gode wat jy fight. Jy het ander gode. Jy het die God van opinie. Jy het die God van wat ook al. Nee, net heilig. Nee, sê jou man. Elkeen het sy eie afgooitjie wat hy voor die Here moet bring. Voor die Here moet bring. So daar is 'n uniekheid in elkeen van hierdie facette, maar dit moet jou terugbring na 'n plek van wat daar is net een God. Daar is net een finale gesag, dis die Here. Daar is net een doop, jy het net almal ge-Christus, almal is in Christus, het hulle gesterf. Daar is one point of order. On a point of order. And every time on the point of order, the order is one body, the order is one spirit, the order. Hoe kry ons orde? Daar is een doop. Daar is verskillende goed wat gebeur, maar die punt van orde is, daar is een God. Daar is een Here. Ons is met mekaar, ek glo. En Vader van almal. So daar is een Vader wat een unieke plan het met elkeen. Die goeie werke wat hy vir jou voorbereid, voel jy moet jou vrek werk en die aniene moet net dit doen, of net dat doen. Op een punt van orde, daar is een orde soos wat ons al hier so gesê het, daar is een gemeente en die gemeente moet net 15 mense wees. Hulle moet nie meer wees nie. Hulle moet nie meer wees nie. Want hulle is warriors in die geest, hulle bid vir die hele lichaam van Christus. Hulle bid een storm los, hulle bid een oop hemel oor hierdie stad. Hulle is spesmagte, jy het hierdie ouwens daar in die, wat noem jy die ding? Die opsenter daar so by die lichawe, die torenkie, dan sit hulle daar bo en dan sê hulle, wanneer mag wat eniekie land, en wanneer mag, waar moet aan die eniekie wees? Wat noem jy hulle? Die HCC, klink vir my soos KFC. Alright, die ouwens, allemaal moet so wees, jy moet begeer, jy moet werk, dat jy, weet nie, ons moet die gemeente, moet ons groter maak, en ons het nie geloof nie, wat is fout met die pastoor, en wat is dit, en dat is dat, en die ouwens is seker nie reg nie, as jy die plek vol 100 mense gaan druk, die vliegtuigies gaan val. Maar dit is een vrek belangrike, nee, dit is een levendige belangrike gemeente. Daai 15 is kardinaal vir wat hulle bid, vir wat hulle glo, sodat die ouwens in daai gemeente excellent land. Al bid hulle noodwendig vir daai gemeente, maar hulle bid vir hy oop hemel. Hulle kom en sê, Here, vergewe hierdie land, vergewe hierdie Bloemfontein, wat so en dis en so is, en so is, en so is. Maar kom ons onderskei dit nie. Dan sal hierdie verskriklike groot gemeente, maar daar is die evangelistiese stroom in dit. Daar is die evangelistiese, en daar is foute. Daar is foute in elke kerk, nee. Jy is nie in die kerk, as jy in die gemeente is, omdat daar fout is met die ander kerke, you in one place of a hell of a lot of arrogance. Jy is net in die gemeente, omdat God vir jou so gesê het, en jy beter die roeping vervul, tensy jy nie respect het. En as jy sê, maar ek het nou nie tyd vir dit, en ek het nie tyd, jy moet seker maak, jy het nie tyd vir dit nie, omdat jou tyd gegee is aan die roeping wat God vir jou het. So alkom jy sê, ek in die tyd nie, is omdat jy bezig is met die prioriteit van Godse roeping in jou lewe. Tensy, aan die einde van die dag, moet jy vir dit vir niemand sê, jy moet vir God sê, Here, ek het nie tyd,
tyd vir wat jy vir my gegee het om te doen nie. Ek het nie tyd om jy wil te doen nie. Ek het nie tyd om jy goeie werke te doen wat jy vir my voorbereid het nie. Ek is jammer. Maar as jy vir iemand gaan sê, ek het nie tyd vir dit nie, dan sê jy dit omdat God het sê, dat jy en hy dit nie kan doen nie. Ons praat oor roeping, ons praat oor die goeie werke wat God vir jou voorbereid. Amen. Nou is dit interessant, hy sê al hierdie goed, eerst met jou gesindheid, jy het ons so neergeskryf, daai vers 1, 2 en 3, jou gesindheid, nederigheid, sagmoedigheid, langmoedigheid, dankbaarheid vir die roeping, al hierdie goed, strewe vir eenheid van die gees, en dan die fokus op verstaan in die uniekheid, een lichaam, een, alles is een, en dan vers 7. Maar, allemaal sê maar, as jy hierdie eenheid sien, as jy hierdie eenheid verstaan, moet jy weet, maar aan elkeen van ons is die genade gegee volgens die mate van die gawe van Christus. So jy moet hierdie eenheid verstaan, maar jy moet weet, God gee dit aan jou vir jou unieke doel, vir jou unieke doel. Elkeen van ons is die genade gegee volgens die mate van die gawe van Christus. Genade is nie net, so wat ons altyd sê, dat ek mis die hel nie. Genade is Godse instaatstelling. Skryf hom neer as jy nou nie neerskryf. Genade is Godse instaatstelling. Vir jou om 'n kar reg te maak, om die engine oor te doen, dis 'n genade wat in jou gegee is. Dis 'n vermoë. So genade, God gee vir elkeen 'n verskillende vermoë. Amazing enablement that saved a wretch like me. Amazing grace. Hallo? That saved a wretch like me. Ontsaglike instaatstelling wat God my gegee het. Paulus sê, sy genade tot my was nie te vergeefs nie, want ek gaan in elk geval hel toe. Nee. Sy genade was nie te vergeefs nie, want ek het gewerk saam met die genade. With the empowerment from God, met die instaatstelling van God, ek het saam met daai vermoë wat God my gee, ek het saam met daai vermoë gewerk om te doen wat God my gegee het. En as die skrif dan sê, vir elkeen is 'n ander vermoë gegee. Wat wil jy hel hê? Jy moet jealous raak op die ander een, jy moet bedreig voel, jy moet minderwaardig voel, of jy moet meerderwaardig voel, omdat jy dit kan doen nie en hy dit nie kan doen nie. Daar is sekere ouwens, maar moet dit nie vir kinders sê nie. Daar is sekere ouwens wat wiskunde mee moet aangaan. Daar is ander ouwens wat nie moet wiskunde mee aangaan nie. Moet nou nie vir die kind sê nie. Hy sê nie, die Here sê, ek moet nie wiskunde doen nie. Nee. Jy moet die regte perspektief hê oor al hierdie goed, ne? Is ons met mekaar. Maar op 'n stadium, daai een beter universiteit toe gaan en hy beter 7, 8 jaar swat. Hy beter sy graad kry, hy beter 'n spesialist word. Hy beter 8 jaar swat. Die ander ene, as jy universiteit toe gaan, jy sondig. Want dit was nie God se wil vir jou. Alles wat nie God se wil is nie, is sonde. So hy beter dadelik in die praktyk 'n besigheid begin. Nie omdat hy nie universiteitskeuring gekry het nie, maar omdat dit God se wil is, omdat dit die goeie werk is wat God vir hom voorberei het. Amen. As ons daai bedreigdheid en onvolwassenheid kan een kant gooi en na mekaar kyk en die uniekheid van ons roeping waardeer. Oor wat bring jy tot die koninkryk van God hier op aarde? Dan gaan ons soveel minder issues wees en stress en dit en dat, nee. Mag die Here ons help. Soos wat jy sit, mors ons mos die tyd nie, jy bid dit in. Jy sê, Here, vergewe my vir daad, Heilige Gees wys jou en jy bid dit vir iemand anders te. Jy bid dit van jou man nie langs aan. Nee, eers vir jouself, maar dan is ons daar. Amen. Is ons met mekaar. Right, ons gaan albe vir 'n landing. Next one. 1 Korintiërs 12. Daar is 'n verskeidenheid van genadegawes, maar dit is dieselfde gees. Almal sê verskeidenheid, dieselfde. Jy moet die twee kan sien, anders gaan jy net bedreig wees. As dit dieselfde is, en dan gaan jy allemaal net wel indruk om soos jy te word. Dis hoe jy dit sien, en allemaal moet weet hoe jy dit sien. Dis robbies, ne? Maar jy moet die verskeidenheid verstaan wat Heilige Gees gee, maar dit is van dieselfde gees. Verskeidenheid van bedieninge
toch is dit dieselfde hier. Bedieninge onthou is hoe jy dien. Jy dien op hierdie manier. Daai ene dien met die klank. Daai ene dien met kos maak. Daai ene dien, hoe dien jy en waar dien jy? Want wat jy dien, dien jy asof vir die Here. Asof vir die Here. Amen. Next one. Nou sê, daar is verskeidenheid van werking, toch dieselfde God wat alles en allemaal werk. Verskeidenheid, dieselfde. Allemaal sê, verskeidenheid, dieselfde. So as jy nie die verskeidenheid in jou kan sien nie, wat sien jy? Maar jy moet kan sien, dit is dieselfde gees, want so jy het respect vir die een wat het uitdeel. Hy gaan dit doen, hy gaan dit doen, hy gaan dit doen. Daar ons moes bietjie volwassen gewees het. As hulle denk, weet jy, ons is nou hierdie 12. Hierdie 11, Judas, daar sê, hy is nou nie meer daar nie, maar hierdie 11 is allemaal getrouw in die Here. Maar die ou, wat die grootste klomp nonsens gepraat het, was wie? Petrus. Hier bou ons nou hitte. Niemand gaan die dood maak nie. Wek achter my Satan. Ek ken hom nie. Ek sê vir julle, ek ken hom nie. Ek ken hom waarachtig nie. Daardie man is die man wat opstaan op Pinksterdag. En hy is die een uit die 12 waar die Heilige Gees daai gawe gee, waar die Heilige Gees daai geleentheid vir hom gee, verskeidenheid bedoeling, om op te staan en sê, broers, dit het gebeur, dit is die vervulling van die profeet Joel, wat hy geprofeteer het, God sal in die laaste dae sy gees uitstort op alle vlees, bekeer julle, laat julle gedoop word in die naam van die Here, tot vergewing van sondes, en hierdie belofte is vir julle en julle kinders, julle sal die Heilige Gees ontvang. Dis unfair. Dis die ou wat 3 uit 10 gekry het vir hoe hy sy mond opgemaak het. Die ander 10 het 8 uit 10, 9 uit 10, 7 uit 10, 8 uit 10 gekry. Hello. Maar het is tot neergeskryf vir die kerk van hoe hierdie ouwe klomp nonsens gepraat het. Maar daai ou is die ou waar die geleentheid gegee word. Ek glo God moes die volwassenheid in die groep gewerk het. Nee. Amen. Jesus ons 11. Ons allemaal loop saam met hom. Die vrouwens ook. Weet? Ons women's right. Martha, Maria en ons, hulle loop saam. Hulle is daar al die pad. Maar dit is net die 11 apostels. Dit is net hulle wat nou die main max is. Hallo. Daar was soveel geleentheid om nie te verstaan elkeen sy unieke roeping. Weet, hier is ons allemaal saam, maar hy vat net altyd die 3. James, John en Peter, hier gaan James, John en Peter alweer, hier gaan hy weer met sy speciale groepie. Maar ons is dien allemaal net so, ek maak net so hard kos, ek het net so goeie gesindheid, selfs een beter gesindheid, maar hy vat nou net hierdie 3, altyd saam met hom. My broer, my sis, as ons kan erken, elkeen sy unieke gawe, en I rejoice in what God has given him, want ek onderskei die lichaam, daar is een Here, daar is een doop, daar is een God, daar is een roeping, daar is een gees, en omdat ek respect het vir hierdie een gees, hierdie een God, hierdie een Here, hierdie een lichaam, een hoop in die Here, daarom is ek nie net vergenoeg nie, maar ek is bly oor wat God daarom gaan doen. Ons is hier, ons is met mekaar, hallo, God het een roeping, en mag dit jy nie een roeping van Paulus hê nie, oké? Want God het vir hom een roeping, hy moet in die tronk gedamp word. Vorige kere, sing een liekie, dan kom jy die tronk uit. Wat het van hy salving geword? Hy sy salving verloor. Ek denk nie, hy het mee soveel geloof nie. Ek wonder, wat is fout in sy leven? Want hy, ewerskielik, kan hy dit nie meer doen nie. Hy kan nie by een lied sing nie, hele tronk skit en daar kom hy uit nie.
Hy kan nie soos Petrus daar sit en daar kom 'n engel en die engel loop met hom sommer al die deure gaan oop en die engel loop met hom uit en eers buite besef hy, o God, dit was nie 'n droom nie, ek is regtig uit. Wat het van Paulus geword, man? As moet vir hom bid, daar moet oop deure in sy lewe wees. Want hy sê selfs, ek begeer om na julle toe te kom. Maar weet jy, dit gebeur nie. Hoe sien ons die liggaam van Christus? En die ouens wat so geredeneer het, en Paulus tune hulle, hy sê, die apostels wat nou so is, die apostels wat so is, kyk daar so hoe praat hy oor sy apostelskap en hulle apostelskap, want hulle onderskei nie die liggaam nie. My broer, my sis, jy moet onderskei wat God vir jou het. Maar jy is veronderstel om daai briewe te skryf. Daai ander een nie, jy is veronderstel om daai Facebook of daai een met die, is dit Facebook met die followers? Wie follow jou? Nee, dis Instagram, nee. Hè? Kom julle jongens, dis ons Instagram. Ach nee, is ons allemaal oud. Wie die followers? Instagram, nee. Albei, ek sê maar so. Facebook en Instagram. Het die followers. Hoeveel weet hulle van God deur jou lewe? Vir hoeveel het jy sommer al 'n woord gegee? Jy daai 500 followers. Is daar 'n profetiese woord vir elkeen? En die duivel het hom gekry om jou te follow. Jy wat 'n geesvervulde kind van God is, wat die gees kan hoor, wat wysheid het van hier uit die hemel uit. Hoeveel van die 500 staan met geloof in die Here? Ach, ek sê nou maar net. Want dalk is die 500 daar, omdat die Here sê, dit is jou gemeente. Geef hulle die woord van God. Amen. En dalk word hulle nog meer. Halleluja, was ons. Elkeen word die openbaring van die Gees gegee met die oog op wat nuttig is. Wie bepaal? God bepaal wat is nuttig. Dit kan lekker wees, dit kan nice wees om ook dit kan doen. Dit kan nice wees om ook vir iemand te bid en daar kan hy ewerskielik sien en hy kon nie sien en nou kan hy sien. Hallo? Maar as dit nuttig vir jou is om net te bid, as dit nuttig vir jou is om te kom blomme plant op die plaas, te kom sportvelde iets doen, maar terwyl jy hier loop, jy loop hier so, of jy kom bid hier so, of jy gaan bid by die kruis, en jy sê, op hierdie stuk grond gaan nasies opgerig word, op hierdie stuk grond gaan mense kom uit honderde nasies, in Jesus naam, hulle gaan opgelei word, hulle gaan 'n impak hê in die nasies. Dis profetiese woorde, ouens. Dis profetiese woorde van Doom van Malter as 'n geestelike pa, van Dr. Jonathan David van Maleisië, that the nations will be set alight. Continents will be set alight. Wat goed kan uit Nazareth kom? Iemand sal sê, fisies die gemeentekie kom. Maar in die gees, wat is die roeping van hierdie gemeente? Wat is die impak in die nasies? Wat daar moet gebeur? Hy moet hier so wees vir 3 jaar, en dan is hy nou maar net hier, en is 'n Madagaskar oukie, en dit gaan maar partykie rolf, en hulle doen eers iets stout, hy, Nehemia, en Grant Luther, wat die Kriari skoolhoof was. Wie was die derde stout ene? Johan van Heerden, wat saam met sy vrou daar so 'n sendeling is daar in Armenië. Maar die triekies, hulle voel hulle het bietjie geld nodig. En hulle sien, maar Kriari doen niks met sy wasmasjien nie. En hulle adverteer die bediening se wasmasjien om te verkoop. Skelm, is noem het diewe. En toe op die ouen toe pla hulle gewete, hulle, kan jy dit glo? Maar toe is daar 'n vrou wat klaar gesê het, sy wil het koop, en toe verkoop hulle dit aan die vrou, toe sit hulle met die geld, toe weet hulle nou nie, toe plade geweet, so toe sit hulle maar as 'n donasie in die kerk, en so die kerk weet, dis soos 'n donasie, prys die Here. Maar intussen is dit die drie wat die wasmasjien gesteel het. Hallo, hallo, hallo. Hoekom moet ek dit vertel? Die nasies, man. So die ouens,
het 'n impak in die nasies. Daar sit hy man en hy glo vir die res van sy lewe dalk in Armenië. Daar sit Grant vir die volgende 3 jaar in Holland wat 'n gemeente oor. Daar sit Nehemia. Wat dit gedoen het en wat Rob was 3 jaar later sy pa oorlede, hy en sy ma lei die netwerk van 300 kerke. En beweeg deur die land en doen 'n groot ding vir die Here. Maar dis die oudkies wat jy sommer net hier rondom jou sien. Wat die Here hierna toe roep. Hulle roep, hy word nie hierna toe geroep net oor die leere nie. Hulle word hierna toe geroep en God glo dat julle gaan daai mure rondom hulle wees. Daai mure rondom hulle wees. Dis een facet van die bediening. Dis net een facet maar wat ek sê. So daar's ander facette waarvoor God jou roep, ja. Maar kom ons kyk nie ligtelik na dit wat God vir elkeen van ons het nie. Amen. Is julle nog hier? Daar gaat ons. Net soos die liggaam een is. Skryf daar hier skryf, dis 'n ander plek. Net soos die liggaam een is en baie lede het en al die lede van een liggaam is hulle baie en die liggaam is hulle een liggaam, so ook Christus. So om een liggaam te word beteken jy moet verstaan dis die liggaam van Christus. Dis nie jou nie. Dis nie die kerk eerstens nie. Dis God se liggaam. En jy gaan Jesus se liggaam met respek hanteer. Dink nou as Jesus daar sit, hierdie vrou wat sy voete gewas het. En die een toon hou jy van die ander toon, like jy nie, jy gee ons om so hou. Is jy, kan nie sê is jy mal nie, maar ek bedoel, hoekom sal ons die een toon mee fight? Hoekom sal die liggaam homself vernietig? Dit is 'n ernstige siekte. Dit is 'n ernstige siekte as die liggaam homself aanval. Gaan kyk bietjie in die mediese wêreld. Dis 'n baie baie ernstige siekte. En God gaan ons vrymaak van daai siekte waar die liggaam mekaar aanval, waar kerke mekaar destrooi en God vloeke spreek oor mekaar. Dit gaan nie meer gebeur nie. Ons gaan volwasse word. Amen. Hoekom? Want ons weet dis die liggaam van Christus. Die fokus is hy. Daar is hy. As die voet so sê, omdat ek nie die hand is nie, behoort ek nie aan die liggaam nie, behoort ek daarom nie aan die liggaam nie. Ons noem dit minderwaardigheid, inferiority. Het ons, omdat ek nou nie hierdie geleentheid kry nie nou. Ek sit nou maar net hier en niemand gebruik my nie, en niemand gebruik jou nie. Heilige Gees het gesê, ek wil jou nie gebruik nie. Of Heilige Gees, as jy hom vra, gaan hy dalk net sê, begin bid. Hy gaan sê, begin bid. Waar jy ry, waar jy is, bid in tale, bid. Hallo, begin net bid. Doen, aan die skrif, wat, doen wat jou hand vind om te doen. En dit is nie klap die aanhou nie. Maar doen dit, deur die Gees. Amen. Volgende een. En die oog kan nie vir die hand sê, ek het jou nie nodig nie. Of ook die hoof vir die voete, ek het julle nie nodig nie. Ok, alles attitude. Die een inferiority, die ander superiority. My broer my sis, ons kan baie leef op ons eie, want ons het baie gawes, ons het baie vermoëns, baie van ons. Jy kan aangaan, want jy en jou gesin en is dit. Maar jy kan jou gesin groot maak, sodat jou kind weet, jy hoef nie afhanklik van God te wees nie, jy hoef nie afhanklik van ander te wees nie. En as jy nie afhankelijk is van ander nie, my broer, my sis, moet nie vir my sê, jy is afhankelijk van God nie, jy praat nonsens. Want daar is nie so'n ding van, dis net ek en God nie, God het nie vir jou net gesterf nie, hy het vir 'n liggaam gesterf. Jy is nie die liggaam nie, jy is deel van die liggaam. As jy op jou eie is, jou definisie van jou lewe is kanker. Want net 'n kankerstel, groei waar hy wil, doen wat hy wil, beweeg waar hy wil, soos wat hy wil. Dis per definisie kanker. Sorry, dis net, maar die een wat onder gesag is, die een wat saamwerk, die een wat in deel is van die funksie, dis per definisie, dit is deel van die liggaam. Hy is daar vir die res, selfs die bloedselletjies wat beweeg, hy beweeg net in die kanaaltjies. As hy uit die kanaaltjies en as hy sny, dan sit 'n krisis. Hallo, mag God jou help, mag God my help, dat jou goeie werke wat jy doen, is net van God af, as dit saam vir
die liggaam is en saam met die liggaam tot opbouwing van die liggaam. Sê daar julle 24 skrifte wat ons nie deur in deel van gaan gaan nie. Is dit? Daar is nog een. Sodat daar wat? Al hierdie geregte gesindheid. Sodat daar geen verdeeldheid in die liggaam mag wees nie, maar dat die gelede gelyke sorg vir mekaar dra. Gelyke sorg. Ons het 321 keer hierdie illustrasie gebruik in die kerk al, maar onthou julle wat ons gesê het van, wie kan dit onthou? Gelyke sorg vir mekaar. Ons een, tannie moet vir tannie 'n koek kry op my rekening daar. Ok, wat sê ek? Ja, jy weet, hierdie oude dynamiese bediening, hy het dynamiese bediening, hy is deel van die hart, hy het de doef. Maar jy, het lyk soos in slow motion, jy weet. En solank as wat jy so dit slow doen, gaan het gezond wees, en jy bring jou aandeel tot die hele lichaam van Christus. En as jy nie dit gaan doen nie, gaan die hele lichaam sterf. Want hy gaan nie asem kry. Jy is die long hy is. Maar die ander is die hart. Maar jy wil so graag soos hy wees, so nou haal jy so asem. En jy voel, jy is nou net soos die ou, so voel van woema. Jy moet ook so woema hê, soos wat die ander ou woema het. Jy gaan hyperventileer, die arme lichaam gaan suffer. Goeiemorgen, ons voor begin. Jylle hoor wat ek sê. Dis die onderskeiding van die lichaam. Die een moet so, die ander. Die ou het die kapasiteit, wat jy nie kan glo aan die kapasiteit nie. Want God het hom daar gemaakt om deel van die hartspier te wees. Daai ou, dit lyk asof daar nie veel gebeur nie. Wees versigtig, vra die Heilige Gees en vra vir hom, wat het die Heilige Gees vir jou gesê? Wat het die Here vir jou gesê? Wat moet jy doen? Of net, wat sê die Heilige Gees vir jou deesdae? Is jy met my? Ok, alright. Daar is die laaste ene. Waarvoor al hierdie bediening, om die Heilige Gees toe te rus vir hulle dienswerk, allemaal sê dienswerk, so elkeen het een dienswerk, gaan definieer jou dienswerk, jy kan dit dan neerskryf, gaan maak een lys van wat is jou dienswerk, nou, tot opbouwing van die lichaam van Christus, dit wat jy doen, my boet, my sis, hoe bou dit die lichaam van Christus? Hoe bou dit die lichaam van Christus? Of jy nou 10 jaar oud is, jy sit hier so en of jy nou 90 is. Hoe? Jy is hier omdat God, wat hy dier jou lichaam, dier jou, die lichaam van Christus, opgebouw moet word. Wat is jou aandeel? Totdat wat? Totdat ons allemaal kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God. Tot een volwassen man, tot die mate van die volle grootte van Christus. Wow, jy gaan nie Christus word nie. Maar sy lichaam gaan volwassen word. Sy lichaam gaan volwassen word. En mense gaan sien, partykeer ongelukkig, partykeer ook, deur soos wat hemel en aarde geskit word, dis van die lichaam gaan saamkom. En sê, weet jy, saak nou met hoe jy daai stikkie sien, en saak nou hoe ek hierdie stikkie sien, maar ons moet nou saam bid. En ons ken al twee Jesus, en ons het respect vir Jesus, en ons gaan bid in die naam van Jesus, en ons weet die Vader het een plan vir ons, en die Heilige Gees is hier, en ons agree op dit, en daarom gaan ons saam bid, en ongelukkig gaan dit gebeur, vooral in die laaste dag, deur alles wat geskit gaan word, waar die kerk gedwing gaan word, om volwassen te word, eenheid en volwassenheid gaan saam, eenheid en volwassenheid gaan saam, klaar, dat ons voorbij mekaar sy situaties kan kyk, en mekaar nog steeds eer en respecteer die Christus wat in jou woon. Ons is nog hier, moet ons al land. My vrou is nie hier om so te wees. Ons is nog 5 minute. Het wanneer voor die ding, oh die ding staan stil. Iemand wil hee, wat wil hee, ek my korte preek met fonds oor losie koop, hoor. Daar is hy. Tot die volwassen man, tot die mate van die volle grootte van Christus. Weet jy wat beteken dit? As ons volwassen word, as ons mekaar toerus, as ons in ons unieke rol vervul, dit beteken die statuur van Christus gaan gesien word. Nie elkeen sy bediening gaan gesien word. Nie elkeen sy stikkie dingetjie nie
gaan gesien word nie. Maar wanneer dit nie meer oor jou gaan en my nie, maar oor Christus, wanneer ek my unieke rol vervul, my unieke rol wat die ander persoon nie gaan vervul nie, maar wat jou rol is, aan die einde van die dag, gaan Christus se statuur gesien word. Christus manifesteer homself in Suid-Afrika. Hoekom? Want die kerk het volwasse geword. Christus manifesteer homself in Roemenië, in Italië. Hoekom? Want die kerk van Christus het volwasse geword. Hallo, is ons nog hier? Here, kom en help ons, asseblief. Vader, ons wil verstaan. Ons wil verstaan, elkeen van ons, ons unieke roeping. Vergewe ons, dat ons baie keer ons self vergelyk het. Vergewe ons, dat ons baie keer ons waarde gevind het in ons roeping, in ons vermoë, in dit wat ons kan doen. Maar help ons ook, Here, om nie een eenheid te soek waar allemaal dieselfde moet dink, dieselfde moet doen. Maar Here, dat ons die liggaam sal onderskei en mekaar erken, dat daar geen jaloesie sal wees nie, Here, geen bedreigdheid, geen minderwaardigheid of meerderwaardigheid nie. Vergewe ons vir dit, Here, maak ons sagmoedig, help ons om langmoedig te wees, omdat ons staan op u beloftes, Here. Ons kies dit vanmorgen in die naam van Jesus. Ons kies om mekaar te eer in die Christus wat in mekaar woon. Ons kies om te sê, Here, help u kerk, help ons, wees ons genadig, maar dat ons sal volwasse word, dat u gesien sal word in hierdie land, en daar waar u ons stuur. Dis ons geloof, dis ons vertroue, dis ons hoop, Here, dat vandag, morgen, daar een verskil gaan wees, omdat ons vandag kies om sensitief vir u gees te wees. Ons vraag het in Jesus naam en in daardie naam alleen. Amen, amen, amen.